Vandag gaan ons bid vir ons kinders. Daar is 'n wonderlike belofte van seën op die nageslag van die regverdige. Psalm 112 vers 2 sê: Sy nageslag is 'n sterk krag in die land. Die geslag van die opregte word geseën. Wat 'n groot en wonderlike belofte aan die kinders van God, dat jou kinders die seën van die Here sal geniet. Telke male wanneer jy bekommerd is oor jou kinders, bid vir hulle. Telke male wanneer hulle wel en wee 'n groot besorgdheid in jou hart raak, bid vir hulle. En bid vir hulle met die gedagte en die verwagting dat God hulle wil seën. Wanneer dit sleg gaan met jou kinders of met jou kleinkinders, onthou hierdie wonderlike belofte. Die woord sê herinner God aan sy beloftes. Dit is nie dat die Here vergeet nie, maar wanneer jy God herinner aan sy beloftes, herinner jy eintlik jouself aan die goedheid en die genade van die Here. Kom ons bid nou vir ons kinders en ons kleinkinders. Hemelse Vader, dankie dat U die regverdige raak sien. Dankie dat U ook die nageslag van die regverdige raak sien. Vandag vra ons die ryke seën van God op ons kinders en kleinkinders se lewens. Ons bid vir elke kind wat vasgevang is in sonde. En ons bid, Here, dat U daardie kind sal verlos. Ons bid vir kinders wat op dwaalweë rondswerf. Hulle wat nie geanker is in die Here nie. Hulle wat mislei is. En ons vra, Here, bring tog ons kinders terug na U toe, my God. Trek ons kinders met koorde van liefde. Ons bid vanmôre vir kinders wat vasgevang is in alle onheile. Ons bid vandag, Here, dat die reddingskrag van die Heilige Gees vir hulle sal deurbreek. Ons bid vir kinders wat verkeerde vriende het, wat onder verkeerde invloede verkeer. En ons vra, Here, dat U hulle ook sal vrymaak van daardie verkeerde vriendskappe. Ons bid vandag vir kinders wat deur diep waters gaan. 'n Kind wat deur 'n egskeiding gaan of wat reeds daardeur gegaan het. En ons bid dat U daardie kinders se stikkende harte sal heel maak. Ons bid vir kinders wat finansiële probleme het. Ons vra, Vader, dat U hulle paaie sal gelyk maak. Ons bid vir kinders wat ver verwyder is van hulle ouers. Ons bid vir verhoudinge tussen kinders en ouers wat nie gesond is nie. En ek bid genesing af, Here, dat daardie ouer-kind verhouding sal herstel in die naam van Jesus Christus. Ons dink vandag aan ons kinders. Ons strek ons hande oor hulle uit en ons vra, Here, seën ons kinders en ons kleinkinders. Seën dan ons nageslag. Ons neem hierdie belofte vandag aan en ons verklaar in die naam van die Here Jesus Christus dat my nageslag sal 'n sterk krag in die land wees en my nageslagte sal geseënd wees. Ek bid dit met danksegging in die naam van Jesus Christus. Amen.